When you find a floof sleeping in its natural habitat, do these two things. Nommer 1, stop, drop en fuck off. Skree soos marvark, panieksaai of kakke labrador is optioneel. Nommer 2, hol en los als achter. Skoonma, jolkies vol in African Grey, als. Maar hardloop broodkas, jy moet die deur ook sommer af hardloop, jy moet saamkom. Dan hol jy tot die naaste persoon, want die ene gaan nou vir jou moet verwys na spraakterapie toe. Want jy moet AMI toe gaan, want die manne moet jou kom help om jou huis te boom boom bye bye. Maar jy gaan so klim. Help! Hier, spinnefokker! Generaal, kom hoor hier, wat sê die malfokker, jong?